Welkom. Ek wil vandag vir julle sê dat as julle vandag met onvergifnis in julle harte sit, wil julle by ons ingeskakel bly, want Helene Blau gaan vandag met ons gesels oor wat met haar lewe gebeur het as gevolg van onvergifnis en wat se impak dit in haar lewe gemaak het. Helene, baie dankie dat jy vandag hier is en bereid is om jou storie met almal te deel. Baie dankie dat vir die geleentheid. Ek glo dit gaan vir elke kyker iets beteken. Baie dankie. Helene, as 'n jong meisie het jy verwerping ervaar, maar jy het nooit besef dit het al eintlik in die moederskoot gebeur nie. Vertel vir ons jou ervaring as 'n jong meisie toe jy verwerping ervaar het. Ja, weet jy, ons het as in 'n ouer generasie groot geword waar weet kinders word nie gesien nie. Jy word daar eerkant gesit, maar in 'n huis groot geword waar jy gevoel het jy's niks werd nie. Jy maak nie saak hoe hard jy probeer nie, weet, alles was verkeerd en hoe meer jy, as gevolg van dit het ek baie myself begin twyfel en ek het begin soek en agtergekom oor die somme, dit kom, ek was 5 bevoel toe ek koshuis toe gegaan het en jy is afgelaai en daar gaan mama en papa en jy hoop volgende naweek pak jy jou tas en jy hoop, weet, hulle kom haal jou en dan sien hulle kom haal jou nie. So, en ek het 5 boeties gehad, maar ek was altyd een kant, weet, die boeties is alles by hulle koshuis. So ek het baie gevoel, hoor hier, sommer waar hoort ek, weet, en ek pas nêrens in nie, want dis, ek is alleen dogtertjie en hierdie boeties is altyd saam. En toe het ek teruggekom en besef oor die man van baie kleins af, het eintlik in my ma se moederskoot het dit daar begin, waar ek ervaar het waar hulle beklei het en sy my nie wou gehad het nie, en weet, daar was reeds 4 of 5 kinders gewees, 4 kinders, jy is die 5de kind al, en ek half gesê het, hoorie, ek is in die pad en ek sal nooit iewers kom, weet, en met dit het ek maar altyd probeer om met studies en weet, te presteer op skool en dit het so uitgeblink, maar jy het altyd gevoel oor hier, so ek soek net liefde en jy weet, jy het maar die liefde gekry nie. Mm. Ek moet vir jou sê, ek hoor dit baie. En die mense wat nou die getuienis al baie lank volg, sal agterkom die patroon van die vyand. Hoeveel keer het ek gehoor waar verwerping plaasvind, soek persone aanvaarding en dan gryp hulle na die dinge waar sodat hulle net aanvaar kan word en dit is so 'n leemte in mense se lewens as hulle net besef van waar die wortel vanaf kom sodat hulle kan vrykom. En so het jy nie geweet wat se geestelike deure jy oopgemaak het nie, want jy was onkundig daan. Ek meen, hoeveel keer is ons almal onkundig in die woord van die Here, want ons ken nie die geestesraam nie, ons weet nie hoe werk die taktiek van die vyand nie. En dan kom die Here en dan bring hy en hy openbaar, maar voordat die Here nog vir jou geopenbaar het wat die wortel is en hoe om vry te kom, het jy geestelike deure oopgemaak as gevolg van onvergifnis en verwerping. En in 2017 het 'n groot ding in jou lewe gebeur wat amper jou lewe gekos het. Weet jy, ek dink as gevolg van die verwerping het ek later myself begin verwerp. So het jy self gehad, so jy het probeer om met dinge mense tevrede te stel en weet, ek het meubels bevoeld geverf en ek het gevoel, jy is, as ek hierdie ding perfek verf, dan sal hierdie vrou nou vir my erkenning gee en sal ek nou so beter oor myself voel. En ek het nie, al hierdie persoon gesê, dis goed, het al van, nee, ek eintlik jokse, eintlik is dit nou nie so mooi nie. En ek het myself al harder en harder gedruk om mense te wys, hoorie, maak, eintlik is ek goed en dan eintlik weet het ek myself elke keer teruggetrek en myself gehad. En so het ek rarig my hele liggaam, kan ek amper sê, laat ingees gevoel van oorharde werk en ek het dag en nag gewerk net om mense te sien oor die so en hard meubels, weet jy, mense se mure geklim en kaste geverf, weet, rarig fysies. En toe het ek begin pyne kry in my lae rug en al gedink dis van die heel dag staan, ek doen spreiwerk, so jy gaan heeltyd so heen en weer en ek gedink dis van dit en toe het my heupe begin pyn en ek sê hoorie, maar nou is dit nie net maar fysies rarig vreeslik, jy kon bijvoorbeeld nie room eers aansmeer, dit het soos 'n brandpyn gevoel. En toe kom ek agter, hoorie, maar ek dink ek is oorwerk, maar in dit was ek in 'n situasie met 'n kliënt wat ek het my uiterste bes gedoen en ek het net gevoel ek is nie goed genoeg nie. En toe het hierdie pyn al hoe erger geword en toe het hy op my rug begin intrek, het ek voel, hoorie, maar ek kan nie meer staan nie. En toe dog ek is oorwerk en ons het met vakansie gegaan en gedog nou Desember gaan ek nou rus en alles. En dit het net erger geword. En toe ons terugkom van vakansie, of het ek dokter toe gegaan, het vir anti-inflammatoriese middels gegee,
en die pijn het erger, toe dit versprei na my skouerknoppe, toe my bene, onder my voete, ek kan bijvoorbeeld nie gestaan het, nie, as ek staan dan, voel dit op klippe of glasstuk is, so jy kon nie na by my raak nie, jy kon nie geslaap, min geslaap, ek is so 2 ure na geslaap, en my visie het begin weg, en is asof ek weet, alles was so doof gewees as ek gerei het, en ek kon nie meer onthou nie, so dit, ek het rarig my lichaam het net ingegeen, ek het nie, toe het ek op my werk, ek het visies by die huis genoem, want ek kon niks meer doen nie, so, en toe het ek nou begin antwoorde soek, weet, jes, wat medies is fout, en ons het hier baie toetse gegaan, van MRI scans, en ek was, al het senuwee op inspuiting gegeen, my senuwee is dood te brand in theater, en daar het die dokter my meegedeel om te sê, jou loopbaan is oor, jy gaan nie meer kan verf nie, en ek sê, dit is vir my slag, en dit is my passie. Ek verf, en terwyl ek verf, worship ek hier, en weet, ek kan bidtom, en ek praat met mense, en weet, dit is my lekker. Ja, ek sien dit amper, excuse ek vir jou nie rede, maar ek sien dit amper, soos die vijand kom, en hy kom steel, hy verseker, en hy wil in jou pad kom staan, so dat jy nie in jou roeping kan en beweeg nie. Ek het rarig voel, ek is in mense se huis, en ek meen, ek gaan sien die vroukie by die huis, en sy hoor, jy maak wel hierdie kas, so sy laat jou in al persoonlike ruimte, en jy werk die altyd met taal, ek het baie, en dan sê die vrou, doen enige thema op hierdie kas, dan kies ek bijvoorbeeld skoenlappers, dan sê sy, dier het net los, het is my skoenlappers, dan weet ek, hier is my passie, ek is op die rechte pad, en hier kom ek, en hier word ek siek, en die dokter sê van, jy gaan het, hulle het kanker toets, hulle het alles gedoen, weet, so jy gaan nou net nie meer kan werk, jy moet net aanvaar, jy is siek, dus ek aanvaar het nie, dit is nie Godse wil vir my, en ek het besef daar, hy wil my doel en roeping steel, want hier vat hy dit weg, wat vir my belangrik is. So, en toe het ons vader gaan soek, na antwoorde, maar op daarom is ons medische kostes enorm hoog, en alles, enige toets gedoen, en al die dokters, die plate wys, dit is pik zwart op my rug, waar wils, maar dat is niks fout, nie. Jo. En toe, het daar een dokter ingekom by my man, hy is een pomoloog, en hy sê ons met hom gaan sien, en weet, hy sal toetsen doen, want hy sê, dit is een siekte die. En ek sê vir my man, ek gaan nie die persoon sien nie, want dit is net nog 900 rand en net, ja. En so los ek dit, en hy bel my man, ek meen die pomoloog, bel my man, en sê van, hoor, jou vrou was nog by my, hy sê van, ok, kom ons gaan. Ek sê, ons sit in die spreekkamer, in die ontvangsdame, ek sê van, miskien is hy nie so bezig, hy raak nou die patiënt, en jy weet, hy probeer nou mense by mekaar maak. En die ontvangsdame, die telefoon lei, en sy wil vir iemand afspraak maak, en hy sê, hoor, so, die eerste opening is soos oor 3 of 4 maande eers, en ek sê, ok, die ou is raar bezig. En weet jy, ons het ingaan as eerste dokter het moeite gedoen het, en onderzoek het, en na eerste onderzoek, toe sê vir my, jy het fibromalgie, en ek sê, hoor, ek weet, jy krijg fibrose in die bors en so, maar ek weet nie raar van fibromalgie. Hy sê, maar ek gaan vir jou voorskrif gee, so 7-8 medisyne wat jy nou moet gebruik, en dit word tels in genesing nie, jy kan net, jy moet dit net maintain, jy moet net so dat jy daarom kan loop en jou kruideniers gaan koop, maar weet jy gaan nie weer kan werk nie. Jo. En toe ons uitloop, toe sê ek van my man, daar is geen manier, ek kan voor omdat ek weer een satan wat wil steel hier, ek gaan nie, ek het die voorskrif weggegooi net, ek gaan nie so, ek is, die pijn is erg, maar ek gaan nie die medische, ek sê nie, ons fout met medisyne, nee. Dit, jy kan uiteindelik as 'n kruk gebruik om deur sekere situasies te kom, maar dit is nie goed se wil vir jou om heel dag op pille en weet, daai type goed te wees, terwyl jy eindelijk kan gezond wees, nie. Absoluut. So ja, en die ding is ook net, jy het nie die siekte aanvaar nie. Ja. Jy het gehoor, jy is nou gediagnoseer, maar jy het gesê, ek aanvaar nie die siekte nie. En so, omdat jy ook opgetreed en gesê, ek kan vaar nie hierdie siekte nie. Nee, glad nie. Jy weet, vader is so lief as sy kinders, en hy gebruik sy kinders om mense te gaan help, en so stuur hy een vriendin op jou pad, om vir jou te sê, Helene, ek wil saam met jou 40 dae vas, want die Here het aan haar geopenbaar, dit is die antwoord, dis hoe jy gaan loskom, en sy kom na jou toe en sê, sy wil saam met jou 40 dae vas. Dis toe, in daai tyd het ongelukkig het ek eerst gaan Google en ek het Facebook gaan kyk en ek fibro opgelees en ek het besef dis 'n vonnis en die meeste mense stop in rolstoele en baie pleeg selfmoord want dis 'n konstante pyn. Jy is die hele dag, het voel soos elektriese skokke wat deur jou rugstreng gaan, het is 'n ongelooflike pyn, jy kan nie, dit pyn regtig die hele tyd. En jy het 8 maande gehad? Ek het 8 maande op daai stadium gehad. My man moes alles uit die kinders gery en gekoop en weet kos gemaak en al daai goeders. Toe,
Maar toe gaan lees ek en ek besef hierdie goed en ek sê net goed, ek sal dit nie vat nie. Maar toe gaan daar omtrent nog 3 of 4 maande verby wat ek toe nou bid en ek vra, Here, weet wat is fout en ek jaag die Satan weg en ek dink aan die en ek vra vergifnis van daai, maar net daai, weet, ek voel ons het baie skoon gemaak al en verlede agtergesit. So alles, my lewe is fyn, daar's niks fout met my lewe nie. En sy, Anita, kom toe by my en sy sê vir my toe nou, weet, ons moet vas en by goed antwoorde soek. Ja, excuse Helene, maar ek, dis asof die Gees van die Here my nou herinner, wat jy vir my voorheen gesê het, baie mense het vir jou kom bid. Ja, baie. En nog steeds het jy baie, nie deurbrake gekry nie. Glad nie, daar het pastore na my huis toe gekom, daar was by 'n plaaslike kerk, was daar mense wat van oorsee af, en hulle het my gebel op die telefoon en vir my gebid, en hoe meer, hulle gebid het, hoe erger die pyn geword. As die pastore daar was, en dan hulle gebid, dan voel jy, weet, soos rukkie, dan voel jy, maar dan is die pyn op 'n ander plek. Nou, sy daar, en elke keer as hulle weggegaan het, was dit erger. Ja. Ek dink, Here, maar hoorie, hoe, dit voel net, weet, ek bly bid, en weet, die kom nie. Mm. En toe, Anita sê, ons moet vas, toe sê ek, hoorie, ek kan nie vas nie, want ek kan eers my ontbijt skiep nie, nou wil ek omkap, so hoe moet ek nou vas? Ek kan net sê, weet, ek gaan nie vas nie. En die het net vir my gewys vas, en ek het toe nou gaan lees, en ek het toe nou besluit op die Daniel vas, en ons hele gesin het eindelijk toe nou, elke net iets opgeoffer, soos hierdie, en het gesê, mama, ek gaan 44 daar in die game speel, nee, en daar het gesê, ek is op universiteit, ek gaan nie so met my vriende uitgaan, nee. En hierdie het sê, ek gaan brood los, en daar gaan suiker los, en ek het die Daniel vas gedoen, wat, basis, jy eet net nie jou vleise, alles wat van diere oorsprong af is, los jy, so jy eet maar jou nete en jou sade en brood, jy weet jy los brood en alles uit. So ek het toe nou besluit om dit te doen, maar ook, maar denk, ach, wat gaan vast nou help, maar terwijl ek lees, hoor jy maar goed openbaar homself aan jou, as jy vast met gebed, en hy wijst ook vir my, maar jy kan vast met iets wat vir jou belangrijk is, as jy koffie, 20 koppies op 'n dag drink, as jy koffie vast, en jy, maar dit gaan oor tyd te spandeer met goed, om te hoor wat wil hy vir jou sê, dan kom daar die herbrake, so, dit is hoe ons toe, besluit het op die 1 augustus, het ek toen begin vast, toe is het nou 8 maanden, wat ek precies, heel dag in pijn is. Ja. Want ek denk, het was net so hard op soek na antwoord van hoe kom, want ek het nou al vir 2 maanden aan mekaar gebid en niks gebeur, en my man het my gesalf met olies, niks gebeur, en daar is geen pijnverligting nie. Ek moet vir jou sê, dis vir my net fantasties, dat jy het niks geweet van vas nie, jy het nie geweet hoe om te vas nie, maar die oomblik toe jy begin vas, het jy onmiddellik deurbrake ervaar. Dadelik, weet jy, rarig, soos ek van dag 1 af, ek en my een broer het soos een hele paar jaar glad nie met mekaar contact gehad nie, en gepraat nie, en my pa sit daar, stadium in die hospitaal, en ek stap in die hospitaal, en ek sê, hoorie, wie is hier nou, toe sê ek met die sy, en ek kom van Pretoria af, en ons praat oor dinge wat gebeur het, en ons praat het uit, en ons maak vrede, op dag 1, op dag 2, het een vriendin my gebang, sê, hoorie, ek hoor, jy het fibromyalgie, ek wil net vir jou sê, ek het ook gehad, daar is geneesing, bly net antwoorde by God soek, en ja, dag 3 toe, kry ek een WhatsApp van Christel van Rooyen, wat my sê, hoorie, ek hoor, jy het autoimmuunsiekte, daar is geneesing, bly net antwoorde soek. Toe sê 2 persone binnen, 2 dae, my sê, daar is geneesing, terwyl almal vir my gesê, daar is nie. Fantasties. En die 4de dag, toe ontmoet ek al dogter, wat fibrodeer gegaan het, en Liesje sit, en sy vertel vir my, hoorie, dis wat, en ek sê daar pyn, ek sê, ek sal enig iets doen, maak jy sal, ek sal oor kole loop, as jy vir my sê, dit help, om hierdie pyn ontslaat te raak. En so, het daar rarig fysies, elke liewe dag in die vas, het daar, maar ek het baie tyd met God spandeer, en vir hom gesê, ek was eindelijk, in die begin, ek sê, daar is niks, ek, die emotionele goed skoon te maak, is moes seer, en ou, dit tappe ou moes, en ek net sê, weet jy, ek wil nie weer daai waar ek gaan nie, dit is, ek is fijn, ek wil nie eers, weet, daar oop maak nie, maar dit is ook, die Here my nou net vir my wys, en ek was baie ver verkeerd, want in dit het, dis waar hy vir my geopenbaar het, ek sal bijvoorbeeld 1 incident vir uitlig, waar, dit was in die winter, toe moes nou, so einde augustus, gaan bad ek lekker warm die oogend en ek klim uit en ek voel my seer en ek gaan sit op die bed en my man sê, God wees voor my met my voete met ijswater was. En ek sê, ijswater het jy raar gehoor en ek sê, weet jy, hoe kan ek nou my voete in hierdie ijs sien? Hy weet nie, maar God het vir hom gesê ijswater. Eers nou sit ek met hierdie 4 warm voetjies, druk ek in die ijswater en hy druk my bene so vast en hy begin een bid. En hy sê vir my bid in gebed, sê hy vir my goed wys vir hom, waar ek al die jare was ek in een drukgang soos een bees, en allemaal het gebrand, want ek het swanger geraak, sonder dat ek getrouwd was, en weet daar klomp goed in my pad gebeur, en ek is veroordeel dier allemaal, sê, jy het altyd half teruggestaan,
en goed is aan jou toegevoeg en jy het maar net gevat en jy het maar net weggekyk. En hy wys my hoe jukke afbreek soos beeste wat al jukke van hulle rug en ek voel so vry en ek sit daar hier en ons albei huil en so emosioneel en ek sê vir my, hoekom ijswater? Hoekom kan jy nie van lekker warm water gee? En ons kon nie verstaan en my ma is baie skielik oorlede in 2007 en sy is opgeneem in die hospitaal en haar hart het gaan staan en toe het hulle nou vol pype in haar keel en na 3 dae toe kom sy naby of hulle toen die sedasie toen minder gemaak en sy gaan en sy betuie en sy skryf ijswater en sy het altijd met so bekertjie ijswater geloop. Ja. En sy skryf ijswater en toe ek die woord ijswater hoor, toe waar ek altijd, ek het altijd gevoel sy het met die nagekom, sy het baie keer of my gesê oor, sy wens ek was nooit gebore nie en weet die verwerping van, daar was nie 'n ma-dogter verhouding wat ek kon voel oor, so jy, sy is mama en sy is lief, maar sy het seer gehad en ek vandag as ek nou besef ek sy het uit seer uit opgetree, weet, so sy het seer gemaakt, maar sy seer gehad het. En daai oomblik besef ek, hoorie, maar sy was lief vir my. Sy het vir my baie gedoen, wat ek op stadiums in my op kinderlewe nie besef het. Nie. En sy, as moeder, ek het 'n vreselike kwaai pa gehad, en sy het my altyd weet, skelm, hier is 'n koekie, en hier is 'n gelkie, moet nie het pa sien, het sy haar kant, en sy het vir my poprokkies gemaakt, toe die mooi van my maat uitgekom. Oh. En ek sit en ek val op my knie en ek sê vir die Here, weet ek vergewe haar. Dit is alles wat sy aan my gedoen het, besef ek vandag, dit is as gevoel van seer. Dit is nie, sy het nie vir my gesê, sy wens, ek is nie gebore oor sy dit gevoel het nie. Ek het besef dat uit haar seer uitgekom. Sure. En so die hele vast proces het so, en wat ek toen nou achtergekom het, hoorie, maar elke keer, as hy so iets my oopmaak, dan sê, hoorie, maar hierdie skouwer pijn nie meer, en jy kan in hierdie skouwer vat, toe besef ek, hoorie, maar my pijne word op plekke minder. En so, ek sal my pa bijvoorbeeld ook as voorbeeld gebruik, ek het, jy kyk mys altyd op na jou pa, en dit is jou hero, en daar was nooit liefde nie. Ek het al sê, as hy net my kan sê, hy is lief vir my, as hy my net kan vasthou, as hy my net kan ervaar, en, so ek het alles in my vermoë gedoen om hom te please, en weet, en goed te doen, as kies goed te doen op school, maar weet, het was net nooit doen, en ek het swanger geraak, en het my weggejaag in die huis het, en toe in daai tyd, terwyl ek siek was, kom het toen as wat my pa by ons moet kom bly, en ek moet hom versorg, en ek sê vir die Here, jy weet, ek kan eers langsom op 'n bank sit nie, want ek het jare lang het wat ek gehad het, gee my net 'n drukkie, weet al vast, maar het wees net my pa, en nou moet ek na hom kyk, hy is nou 80, ek moet nou na hom kyk, ek sê, jy kan dit nie doen nie, en hy wys my vergewe hom. Ek sê, ja, ek kan nie eers reg, en weet, bid die ou gebeekie vergewe hom, dan staan ek op, ek sê, maar Here, weet jy wat, daai dag het hy dit en dit aan my gedoen, sê die Here, vergewe hom. En dan sê ek, nee, maar daar is baie erg, ek besef, goed wat hy my as jong meisie gedoen het, ek kan nie net aangaan maak of het niks is, want hy het geestelike deure vir pornografie en goed oopgemaak, so, dan sê ek, vergewe hom. Ja. En weet jy, ek kon, ek het oor en oor, ek het seker daai was seker 'n week se proses wat ek hom elke dag moes vergewe het, en die Here het elke keer vir my opgebring wat hy gedoen het. Ja. En toe het hy by ons ingetrek, ek het sy goedjies gaan pak, en ek kon vir die eerste keer in 50 jaar langsom sit, en hy het my aanbid, of my gesê, oor die so, jy is so mooi, o, jy is die mooiste mens, toch ek, jy het 50 jaar smeek ek vir hierdie liefde, nou het ek dit, ja. Maar nou kan ek het waardeer, verstaan, nou uit ook uit seer uit opgetree. Ja. So daai het hy gesond gemaakt, daai, maar toe kom ek achter, weet, ek moet vergewe, en die verhaal het by my opgekom, waar die koning, die man vrygespreek het van skuld, wat hy moes gehad het, en toe na uitloop, toe sy vir hom, toe kom die ander ou moes verby en sê, hoor, hy skuld my geld, en toe hoor die man het, en hy het hom gelouter, tot hy al sy geld betaal het, en dan staan daar, en so sal God ons louter, tot ons vergewe, en toe besef ek, hoor, maar dis, hoekom ek hierdie pyn het, want ek vergewe, maar ek vergewe nie myself nie, en want ek meen, ek myself gehad, en self gehad is sonde, dis want jy het absoluut niks van jouself, ek denk, ek het 'n awesome man, en hy sal 100 maal op 'n dag sê, jy is mooi, of jy is jylik, dan ek, jou, ek wonder wat soek jy, weet daar, jy het glad nie mooi al gevoel, al sê hy wat, en vir die eerste keer kon ek, daai ervaar om te sê, weet jy wat, maar jy is mooi, as ek vir jou sê, jy is mooi, en ek kon voel, oor jou lichaam, al is jy oorgewig, jy is mooi, jy het nie, alles is nie 'n issue nie, so ek moes leer om myself lief te, en dit het alles met die vaste dit ook uitgekom. Ja. So, maar alles, hoe meer ek mense vergewe, daar het baie vergifnis op die pad plaasgevind, hoe minder het my pyn geword. Ja, en op dag 40, nadat die Here met jou, want dit was 'n proses waardeur jy moes gaan, ja. En ek dink baie van ons dink,
een gebed gaan ons verlos van alles. Nee. Maar daar is een proces, want ons ken nie generasie vloeke nie, ons ken nie die deure wat ons oopmaak nie, en as die Here daai dinge in die lig bring, en jy, as ek het nou so in Engels kan sê, you deal with it, dan breek die ketangs los. En op die dag 40, toe jy nou klaar gevas het, wat het jy ervaar? Weet jy, ek gaf jy op dag 40 self, het ek die laaste pyn wat ek ervaar het, was in my middel rug achter, en God het met my gedeel oor generasievloeke, en ek het gelees daaroor, en ek het dit gaan skoonmaak, en al die generasievloeke, en toe het ek met pyn gaan slaap, maar so doorweg, en gedink, wanneer, wat sal nou nog, want ek het nou by elke liewe boete, en liggie, en tannie, en oom, en onderwijzer, en juffrou, wat mens kwaad gemaak het, vergewe, maar ek wil ook vir jou noem, is baie belangrik, om hulle te vergewe, en jouself elke keer ook te vergewe, en dan vry te spreek, en te sê, weet jy, gaan, want dan voel jy, en toes ek, net ek wil gauw voor die 40 dag, wat nogal baie belangrik was, sit ek nog met pyn, en Christa sê, my achter in haar boek is, met my goed spring ek oor een muur van vernieuwe jou denke, dan sê sy my het dit al gedoen, en ek, ach, dit is een paar versies, het gaan nou nie eindelijk iets beteken, maar die pyn sit, en weet jy, toet ek rara gegaan, en alles gaan oor, hoe lief God is vir jou, en wat, wie is jy in God, en wat een waarde jy as mens het vir God, en ek het daai versies gaan verklaar, en ek het dit krachtig voor Here, en as ek sy oog op, en ek het dit gevat, en as ek opstaan, dan staan ek op sonder pyn, dan loop ek, en dan begin ek nou weer denk, maar jy is eindelijk so great, soos jy denk, of jy eindelijk is, denk jy nou te veel, en dan begin die pyn weer kom, en die oomblik as ek vers oor my klaar, en ek kry my gedagtes, ek vernuwe my gedagtes, dan elke keer as ek opstaan, voel ek, toe besef ek oor, en ek het dit vir 2 weke al mekaar, oogend en aand, en daai was ook deel van die geneesing. En die 40ste, die 41ste dag, toe ek opstaan, 10de September 2018, dus ek beskryf het as 'n skoenlapper, wat uit die kokon uitgekom het, maar een maagdelike skoenlapper, wat vir die eerste keer, maar a huge een, in die son ingaan, en sy vlerke blink, en dit is skitterwit, dit is net rein, en ek staan sonder pyn op, ek het nie a druppel pyn, ek sê vir my man, hoor, hier is nie pyn nie, en ek bel om, en ek sê, ek het nie pyn nie, dit is soos iemand wat kanker gaan, sê, hoor, hy is nou genees, dis daai, jy kan het, want verstaan, daai pyn was, dit was verskrikkelijk, ek kon nie sit, vlee, of alles was net erg, so, en dis nou 2.5 jaar later, en ek is nog steeds so'n baie angst, is ek net so vinnige afflikkering, sê ek nie, weet jy, God het genees, en hy het totaal genees, hy het my gees het seergekry, en hy het my gees genees, en siel en lichaam, ek glo die vas het my skoon gemaak, my lichaam binnen, regte koos te eet, en vir oude wijs, hoor, jy eet maar gezond, kyk maar na jou lichaam, alles is nie net geestelik, jy met jou lichaam ook, en dit is amazing gevoel daar, dit is net daar iets wat jy kan het nie vir iemand beskryf, want sê, hoor, ek is pynloos, nie. Ja, ek moet met die kykers net gauw vinnig deel, in Matteus 17, verduidelik Jesus vir die disciples, die disciples kon nie een seun genees, die bose mag het die seun uit gejaag het nie, want hy was baie, baie siek gewees, en Jesus kom toe, en vertel vir die disciples, dat as gevolg van hulle ongeloof, in die eerste plek, kon dit nie gebeur het nie, maar in die tweede plek het hy dit so duidelik gesê in sy woord, dat hierdie geslag kan nie uitgedraai word sonder gebed en vas nie. En daarom moet ek vir jou sê, jy het die pad gestap, ons het die pad gestap, en ons praat uit ondervinding en op leiding van die Heilige Gees, wat hierdie ding in ons geopenbaar het, want toe ek ook gevas het vir 'n hele week lang, en ek het deure toegemaak, geestelike deure wat die Here vir my gewys het, en het so alles so in die lig ingebring, en vandat ek daai dinge toegemaak het, het ek vandag kan ons, vandag vir die kykers sê, ons is vry, ons het nie meer hierdie baggages, wat ons saam met ons, en hierdie siekte, en hierdie kettings wat ons so vasthou nie, want ons is vry, omdat ons gehoorsaam was aan die woord van die Here. En ek dink, dit is 'n daaglikse proses, ek dink, ek voel baie, baie special, want die Here het ek so knoppie achter my rug achtergelos, en die oomblik as daar situasie kom, en ek vat jou vens daardeur, dan loop ek weg, en voel ek, my rug, en dan weet ek, en sê die Here vir my, gaan vergewe jouself, spreek vry, en gaan aan, fantastisch, mense, jy kan nie verstaan nie, jy doen het, ek bid, en ek spreek vry, en ek vraag raar vir Abba Vader, om te weet, ek is jammer, en dan loop ek aan sy pyn weg, so hy het so, ek sê so opwend knop, jy moet sê, hoorie, moet nie die geeste toelaat nie, weet, en met alles wat op ouse pad kom, daar onderscheiding, jy het dit net om te sê, hoorie, hierdie is die geestelike deur, moet nie, pas op net, weet, ja, die siektes is, kom van geestelike oorzaak, so jy moet net die altijd skoon maak, en seker maak, absoluut, die rechte dinge in jou leven toelaat, en die rechte mense, en rechte praat, en, maar dis,
En ek moet nou vir jou sê, die Here het jou geseën, jy weet waar jy gegaan het, is asof hy vir jou amper opgemaak het vir dit waar jy moes gegaan het, vandag het jy 'n fantastiese besigheid, wat gebeur het, wat beblessed genoem word. Dis reg, ja, dis 'n awesome deel, weet jy, in my siekte het my dogter vir my boekie gegee, en sy het gesê, mama, jy moet 'n bladsy, die Here gaan vir jou nommer openbaar, en hy het 'n paar maniere vir my die nommer gewys, en een waar ek vasgehou die hele tyd was, this is a stepping stone tot greater blessings. En ek dacht, joh, ek is siek, maar wat se blessings kan uit die siekte uitkom? En in die tyd kon ek toe nou nie werk nie, en ek het opvoedkundige pakkette begin verkoop, en bietjie speelgoedjies en so aan. En toe ek nou uiteindelik genees is, en ek wil weer voluit vaart, dacht, joh, dit is hierdie is harde werk. En as ek besig met my online bemarking en hierdie, en so sê die Here, maak het nou vir jou hierdie ding laat gebeur, los die harde werk, en geef iets wat makliker is. En hy wys vir my, ek moet 'n winkel oopmaak met opvoedkundig speel, ek het passie vir kinders, en ek moet dit uitleef, jy sien die winkelkie is klaar, en hier is lockdown, winkel kan nie oop, en ek toch, jette wat nou, nou moet ek 'n jaar, weet die, daai tyd ons geding is net gauw 'n maand, en die Here wys my, hoorie, maar dis nie waar het gaan stop nie, ek wil jou gebruik, jy het 'n passie vir vrouwens, en jy het 'n passie vir mense wat seer het, kry badsoutjies by, en kry 'n baba reeks by, hy alles, ons het gebid en die winkel het groter en groter geword en uitvoorsien vir die winkel. Dit het, awesome. As ek terugkijk, voel het ons het 'n kerk gebou en dis 'n plek waar mense inkom. Ons het die naam Be Blessed gekies, want ek wil mense sien. Ek wil, dit gaan nie oor my blessing, want uit van gesê, hier is ek stepping stone tot greater blessings, maar nie so seer vir my nie, vir my om net sy instrument te wees en vir ander oud te sien, oor die so praat met my. Daar is soveel seer en dis ons passie om daai ou wat seer het, kom sê oor hier so oase, kom sit, al kan ek net met jou praat, al kan ek net 'n roompie vat in jou hand smeer van ons produkte, jy hoef nie te koop, net gaan ons passie is nie om geld te maak, maar die absolute Here te verheerlik. Ons gaan dit ook gebruik vir getuienis, plekke waar ons vrouoggende gaan hou en mense hulle getuienis gaan kom gee. So daar's groot opgewondenheid rondom die winkel. Fantasties. As enigiemand hier in Klerksdorp is, is julle welkom om by haar winkeltjie 'n draai te gaan maak. En die wat nie hier naby is nie, moenie bekommer nie. Sy het 'n webtuiste wat nou op die skerm sal verskyn. Julle is meer as welkom om bietjie te gaan loer daarna en dan te kan sien wat op daai wat in daai winkeltjie aangaan. Helene, ek wil net vir jou sê vreeslik baie dankie dat jy so bereid was om jou getuienis met ons te deel. Het jy enige motiverende woord vir die kykers vandag? Ja, weet jy, ek sal sê vergewe vinnig, praat stadig, dink eers, ons is allemaal sensitiewe mense in die oomblik, as iemand iets sê, en jy wil aanvoel, bly net bietjie stil, ek het my motto is, wees stil, God sal vir jou stry, gebruik dit, rarig raak net stil en sê, ok, Here, kan ek hierdie situasie hanteer, dat hy dit vir jou beklei, dis ek om my vonds aan die kruis gesterf het, hy wil dit vat, en as jy fibromyalgie het, vandag wil ek vir jou sê, moenie opbou nie, moenie moed opgee nie, hou goed sy hand vas en vra van verantwoorde, kyk na vergifnis, mense in jou lewe, dit is 'n geestelike siekte, moenie dokter se woord aanvaar dat dit ongeneeslik is, dit is verseker nie. Amen, amen, baie dankie gedeer. Dit is met liefde, baie dankie. Ek vertrou dat jy hierdie boodskap in jou harte gaan inneem, en as jy van iemand weet wat ook saam van hierdie siekte of enige ander siekte sit, stuur hierdie boodskap aan, want jy mag dalk net 'n verskil in iemand se lewe maak. Daai persoon kan ook verlos en vry wees, as hulle net na hierdie waarheid, die waarheid weet, wat die woord sê, kan ons vrykom. Jesus maak vry, en hy doen nie net bietjie werk nie, hy doen dit volkome, sal hy jou genees, as jy net gehoorsaam is, en doen wat hy sê in sy woord. Helene, jy moet 'n geseënde tyd hê. Ons bid dat jou toekoms vorentoe, dat jou besigheid waar jy is en in mense se lewe insaai, dat jy net die Here jou vooruit sal gaan en jou so sal seën bo natuurlik. Amen. Baie dankie. As jy van hierdie getuienis gehou het, geef ons 'n thumbs up en moenie vergeet om te subscribe nie vir die wat op YouTube is, en as jy 'n gebedsversoek het, stuur vir ons 'n e-pos vir die wat 'n getuienis het. Onthou om met ons in kontak te kom, maar ons gaan julle dan nou groet tot 'n volgende keer. Shalom.